Ons Ek kon net sê dit is nie so ver van die Veilig Hoop af nie, maar dit is 'n lokasie, 'n informele lokasie wat ek sê maar plastiekhuis lokasie, van elke huis is 'n plastiekhuis. Praat ons nou van plastiekhuise? Plastiek, swart plastieksakke. Swart plastieksakke. Ons is nie eens meer by sinkhuise nie. Niks Ons is nie. nou al afgegradeer. Nee, nie in Okahandja nie, van ek sê die ander dorpe kan jy sien hulle het hulle se sinkhuisies. Maar vir hierdie lokasie, informele lokasie in Okahandja, Ekunde 6, sal jy elke tweede huis sal jy sien as 'n plastiekhuis. En in hierdie koue, hoe oorleef die mense? En met die vorige reën hierdie jaar, aan die begin van die jaar, is hulle goed al gespoel, van hulle bly ook naby die rivier. So hulle goed is ook al gespoel. Daar is 'n ouma en 'n oupa wat ook daar gebly het in Ekunde 6, maar hulle het getrek omdat hulle se klein seun vir hulle gedreig het en gesê het hulle sal vir hulle twee uitbrand in die huis. En dis 'n mooi, nie om te sê mooi nie, maar hulle het die struktuur, die plastiekstruktuur so mooi gemaak dat jy tog kan sê, o nee, regtig, dis 'n huisie vir hulle. Maar daar's daai huis wat jy kan sien is nou vasgemaak met 'n Shoprite plastiek sak net om te connect laat die huis 'n huis kan wees. En dis 'n seer saak, van dubbel ek daar was, kom die een antie se dogter en seentjie en ek vra toe nou nie, gaan jou seentjie skool? Sy sê nee. Hy het skool gelos en ek het ook nie gevra hoekom nie, want ek myself kan ook nie my naam en my van skryf nie, sê die 42-jarige moeder. Is net die meisiekindjie wat nog skool gaan. Ons land, ons taal.